Kale. Dat is een beetje ding soos Ernst Roots wat een beetje spook. Ik denk dat is een vorm van een wit terrorist wat spook bij die hele debat. Ons allemaal vrees dat dit is die manifestatie van een bepaalde belangrijke punt wat meer ding met dit wat Dan Creek doen. Ernst Roots ding nie meer met dit wat Dan Creek doen. Dan Creek doen die rechte ding en ik denk hy is in die middel van waar daar een moeilijke compromis gaan wees. En Afriforum is vir my ook een gevaarlike teenwoordigheid. Ek dink hulle gaan die proces misbruik, ek dink hulle het ander agenda en ek dink hulle is ondemocratisch en ek dink hulle is, die type van wederstrewigheid het ons nie nodig in Suid-Afrika. Nie op die ongrondwetlike type van wederstrewigheid. Maar hierdie wit terrorist wat so op sy perd gelop hier op die kant en wat ons so is ontstig, soos wat Ernst Roots is, that is not one of our options. Ons options is precies dit wat teenwoordig wat die mense wat betrokken is in die gesprek wat alreeds daar rondom Dan Creek. Gaan Dan Creek op die ouwe sal, ek dink, omdat hy redelike mens is, en ek weet, die president het hom as 'n redelike mens beskryf, die president het gesê, ek kan met Dan Creek, kan ek besigheid doen, ek kan met hom 'n ooreenkoms aangaan, en kom ek sê nie vir jou, daar is ideologies geen verskil, en ek hoop nie ANC mense hoor my nie, daar is ideologies geen verskil tussen die opinie van die president en Dan Creek oor hierdie ding, en dis nie Dan Creek wat oorgestap het na die ander kant toe nie. Ramaphosa het oorgestap na die ander kant toe. Ramaphosa is baie nader aan die center van die gesprek as wat hy was 'n jaar gelede, of as wat die ANC enigszins is.